Nog vir al die jare sê ek die piramides is nie gebou deur mense nie. Hierdie hele idee wat hulle in die kinders se handboeke sit of vir jou opwys op televisie van hoe die slawe, hulle vermoed is dalk die Israeliete van die Bybel, nou hierdie groot klippe op een of ander manier gesleep het of gevat het van een area, daar waar hulle dit gekwarre het, tot by die piramide van Giza, is 'n totale leuen. Die piramide van Giza en die ander twee piramides en heel moontlik al die ander piramides in die wêreld is gebou deur die gevalle engele. Is nie gebou deur mense nie. Ons kan vandag nog nie eers bou wat daar staan nie. Ons het nie die huiskrane wat daardie blokke eers kan optel nie. Ons kan dit nie doen nie, nie eers met vandag se tegnologie nie. So vir ingeval jy gedink het, wel, die mense het dit nou gedoen, of die slawe in Egipte het dit nou gedoen, is 'n klomp twak. En daar is nou van nuus uitgekom, is eintlik 'n ou navorsingsverslag van 2022, maar is nou ewe skielik groot nuus. Hulle het met radar gaan kyk na die piramide van Giza, met ondergrondse radar, en hulle het onder andere afgekom dat hierdie piramide van Giza is gebou op iets soos 8 pilare wat oor die 600 meter onder in die grond ingaan. Reg. En hulle vermoed hierdie pilare is of hol, dalk is hulle, dit lyk asof hulle trappe binne-in het. Maar nou ja, hoe dit ook al sy, enige sot wat ooit gedink het dat die piramides gebou is deur mense. Maar ten minste is ons nou by 'n punt wat ons kan ons almal op dieselfde bladsy wees asseblief. Kan ons net almal op dieselfde bladsy wees? Die gevalle engele was hier in die tyd van Noag en hulle het hierdie goed gebou. En die piramide van Giza het niks te doen met 'n graftombe vir farao's nie. Daar's nooit iemand daar begrawe nie. Dis ook 'n leuen. Die piramides het heel moontlik iets te doen met die opwekking van elektrisiteit. So, daar's genoeg navorsing al daaroor gedoen en gepraat. Jy moet maar bietjie gaan oplees daaroor, maar ek sit die video by, dat jy kan verstaan, hierdie hele idee, dat die gevalle engele nooit op aarde was nie, en nooit hier op aarde met die mens vermeng het nie, dis 'n absolute leuen. Hierdie idee dat God almal gemaak het en almal gaan red, is 'n absolute leuen. Satan het 'n fisiese DNA saadlyn op aarde en daar is 'n vyandskap tussen ons en die Satan se saadlyn. So mens moet kyk, wie wil vir wie uitmoor, dan weet jy wie is die Satan se saadlyn. So skrik wakker volk, maar hier is die video, kyk 'n bietjie. It finally happened. New scientific discovery went live yesterday. They told us the pyramids were just tombs. That lie is officially falling apart. A brand new radar scan of the Khafre Pyramid in Giza has just revealed something so massive, so impossible, it changes history forever. And the last detail? It's the biggest cover-up yet. 648 meters beneath the pyramid. What are they hiding? Researchers just scanned deep inside the pyramid using synthetic aperture radar. And what they found? 8 colossal cylindrical structures, perfectly aligned in pairs, plunging 648 meters straight down into the earth. But here's the thing, there's no reason for a tomb to have pillars that deep, unless the pyramids were never tombs to begin with. Underground chambers, a hidden network? At the very base of the pyramid, researchers found 5 secret chambers, built from massive red granite blocks, the same material used in the King's Chamber of the Great Pyramid. And beneath them, a labyrinth of underground passageways. And here's where it gets insane. A hidden 2-kilometer tunnel system beneath Giza? New scans show these structures extend far beyond the pyramid. What's really beneath the pyramids? If this is just the first discovery, what else is buried under Giza? Because one thing is clear, we've been lied to about our past. Follow for more, because this is just the beginning.